Goeiemôre almal, so lekker om weer saam met julle te wees. Ons het gehoor pastoor Johan praat hierdie naweek, hierdie Sondag oor hoe om in te groei in die groter skoene te vul wat die Here vir ons het. En hy het so klein skoentjie gehad en toe het hy so groot skoen gehad. Hy sê maar dit gaan ongemaklik wees, dit gaan moeilik wees om met hierdie skoen te kan loop as dit nie jou grootte van jou voet is nie. Maar die Here sê, hy gee ons die ability om daarin te groei. En baie keer die wêreld, die omstandighede, ons eie vrese, sê nee, maar ja, ek kan nie dit vir die Here doen, of ek kan nie dit vir die Here doen, of ek kan nie dit doen nie, as gevolg van ons vrese of dit wat in ons lewe aangaan. En die Here kan ons nie tot die volle, die woord sê statue, die Here, ons kan ons nie kry presies waar ons moet wees nie, as gevolg van ons eie limitasies wat ons onsself terughou. En ek lees vir ons graag 'n versie uit Efesiërs 2 vers 10. Want ons is God se handewerk. So God het ons gemaak en hy weet wat ons abilities is. Hy het ons in ons een gesindheid met Christus Jesus so gemaak dat ons die goeie werke wat hy vir ons bestem het, kan uitlewe. Die goeie werke wat hy vir ons bestem het, kan ons uitlewe as gevolg van dat hy ons uitrek en hy challenge ons, as die Engelse woord sê, hy challenge ons, hy maak ons breër en hy sit ons tentpenne wyer en hy maak vir ons breër en sê maar ja, ek weet jy kan dit doen. Begin net daarin beweeg. Dit gaan moeilik voel in die begin, maar begin beweeg in wat die Here vir jou beplan het. Om daar te kom waar die Here vir jou sê maar ek wil jou vorentoe laat gaan. Jy kan dalk nou vir iemand net bid in jou binnekamer. Volgende keer wil die Here hy dalk hê jy moet van my hande gaan oplê. Die ander keer wil die Here hê jy moet voor in die kerk staan of voor 'n groep staan en vir hulle preek en die woord vir hulle bring. Want dis dit wat die Here op jou lewe gelê het. Maar moenie laat jou vrese of dit wat jou restrict, laat dit keer om te doen wat die Here wil hê jy moet doen nie. Kom ons bid saam. Here, help ons om te doen wat U wil hê ons moet doen. Maar dat ons nie in vrees sal lewe nie, maar Here, is waar U ons wil groter maak en ons wil wyer maak en ons bietjie rek, dat ons sal rek saam met U, Here Jesus, en dat ons sal groei saam met U, want U Gees lei ons. U Gees help ons en ons vertrou op U. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Amen en mag jy 'n wonderlike dag hê.